Ons is bezig met een reeks boodskappen oor effectieve en gebede God met goddelijke inpak voor die redding van my geliefdes. En ek wil graag in die hand sleutel sit, en ons het verlede week begin daarmee sleutel sit, wat jy kan deel maak van jou gebed en roep voor die Here, vir jou geliefdes en vir jou vriende en vir jou collega's, vir wie jy ook al wil bid, vir die redding van sy siel en vir die deurbraak van die koninkryk in sy of haar lewe. Nou, ons het gesien, ons het begin met 1 Johannes 5 vers 16 en 17 wat sê, as iemand sy broeder een sonde sien doen wat nie tot die dood toe is nie, moet hy bid, en hy is een hoofletter wat bedui op die Here. Hy sal om die lewe gee, of die ewige lewe, sê een ander vertaling, vir die wat nie een sonde tot die dood doen nie. Daar is een sonde tot die dood, en dit is die sonde teen die Heilige Gees, en daarover hoef ons nou nie te praat nie. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, en daar is een sonde wat nie tot die dood toe is nie. So ons moet bid vir mekaar. Romeine 15 vers 1 en 2 sê, as op ons wat sterk is, rus die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie, en nie onsself te behaag nie. Want elkeen van ons moet die naaste behaag met die oog op wat goed is tot stichting. En dan denk ek, moet ons inhaak by wat Letty nou gesê het. Ons, baie keer is mense se geloof swak in sekere areas, en dis ons verantwoordelikheid om hulle te dra en vir hulle te bid en hulle te ondersteun en in hulle gees weer geloof vry te laat, sodat hulle kan staan en dat daar stichting in hulle gees kan plaasvind. Ons het 'n verantwoordelikheid teenoor mekaar. As ek weet van 'n geliefde wie se verhouding met die Here nie reg is nie, wat nie in 'n verhouding met die Here Jesus staan nie, en wat in een of ander buiten die wil van God beweeg, of glad nie eers die Here dien nie, dan het ek 'n verantwoordelikheid om te bid en in te tree tot die Vader vir die redding van daardie persoon se siel. 1 Samuel 12 vers 23 en 24 het ons gesien, sê ook wat my betref, dis ver van my af dat ek die Here sou sondig, dat ek sou ophou om vir julle te bid. So dis 'n sonde om nie vir mense te bid nie. Ons moet vir mekaar bid, maar ek sal julle in die goeie en regte weg onderrig. Vrees net die Here, dien hom getrou met julle hele hart, want kyk wat groot dinge het hy by julle gedoen. Dis ons verantwoordelikheid om mekaar te dra in die geestelike realm, in die geestelike weg, en vir mekaar te bid, by te staan en te onderskraag en te leer, te motiveer, te onderrig, om die goeie en regte weg van die Here te bewandel, en die vrees van die Here om te dien en te eer met alles wat in my is. Sonde het ons gesê is 'n gruwel voor die Here. God kan dit nie verdra nie. Maar toch sê hy, my verborgenheid is met die opregtes. Daarom het God die Vader sy seun Jesus gestuur, en die Bybel sê hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons geregtigheid van God in Christus kan wees, sodat die verborgenheid, die verbond van die Here in ons hart kan kom, want dit is nie die hart van die Vader dat ons in sonde sal leef, sonde sal wandel nie, maar dat ons in geregtigheid sal staan voor Christus Jesus. Daarom het ons hierdie skrifie ook aanhaal, Handelinge 17 vers 30 en 31 wat sê, God het aan die tye van onkunde oorgesien en verkondig nou aan al die mense ooral. Dis nie net in 'n sekere area waarin God beweeg en waarin God homself openbaar nie. God het nie net in Israel gewerk nie. God werk oral waar sy mense beweeg en verkondig van Jesus Christus en sy genade. Daar word die heerlikheid van die Here geopenbaar, en oral oor verkondig hy dat hulle moet bekeer. Want die rede is, God het 'n dag bepaal waarop hy die wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat Jesus Christus is, wat hy aangestel het, en hiervan het hy almal sekerheid gegee deur hom uit die dode op te wek. Ek en jy kan vanoggend staan in die genade en in die geregtigheid van die Here, omdat Jesus Christus uit die dood uit opgewek is en vir ewig lewe.
Nou, ons het verlede Sondag gekyk na die eerste sleutel van hierdie effektiewe gebedslewe, goddelike inpak van my geliefdes, redding en groei in die Here. En die eerste punt wat ons gemaak het is, kry 'n baringsnood passie. 'N Brand, 'n baringsnood passie in my gees vir die redding van my geliefdes. 'N Gedetermineerdheid. 'n Brandende liefde. En hierdie passie, soos 'n vrou wat geboorte gee, is alleen in my, kan alleen in my bewerk word deur die Heilige Gees. Wanneer ek die Heilige Gees vasgryp met 'n passie vir die redding van my geliefde, van die persoon, en 'n intense begeerte dat daardie persoon sal toeneem in die kennis van die Here, sodat Christus Jesus in hom of in haar gestalte sal verkry. Daarom sê Galasiërs 4 vers 19, Paulus skryf, hy sê, my kinders, vir wie ek weer in baringsnood is, totdat Christus in julle gestalte verkry. En ek vraag vanochtend, is daar die passie in jou gees vandag? Is daar die branding in jou hart, soos 'n vrou wat in baringsnood is? Soos 'n vrou wat geboorte skenk? Daar die brandende en goddelike liefde vir die redding van jou geliefde, vir die redding van jou vriend, van jou vriendin. 'N Vrou wat geboorte skenk kan nie halfpad ophou nie. Die oomblik as die geboorteproses aan die gang is, dan is dit 'n proses wat moet deurgaan. Daar moet geboorte geskenk word. Jy kan nie halfpad ophou nie, want dan sterf jy en die baba, of die baba, of een van die twee, of al twee. So, as ek daai brandende passie in my gees kry van die Heilige Gees, om te bid vir my geliefde, moet ek bly bid tot dat geestelike geboorte plaasvind. Totdat daar die persoon deel word van die Koninkryk van God. Totdat Christus in hom gestalte kan verkry. Goed, kom ons gaan vandag nou verder kyk na 'n tweede sleutel vir hierdie effektiewe gebed met goddelike impak. Die tweede sleutel is geestelike oorlogvoering vir die redding van my geliefdes. Geestelike oorlogvoering, luister baie mooi, en laat die Satan nie hierdie ding uit jou hart uitsteel vandag nie. Luister onder die bloed. Efesiërs 6 vers 12 sê, want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Ons worstelstryd is teen die duiwel en sy bose magte, teen die werke van die duisternis. Ons oorlog is teen dit. Baie mense, ma's en pa's, broers en susters, ek praat nou in die vleeslike realm, wat sy geliefdes nie gered is nie, stry teen hulle, maak hulle sleg, kraak hulle af, omdat hulle nie doen wat die Here wil hê nie. En die tussentyd dryf ons hulle net weg. Want ons worstelstryd is nie teen ons geliefdes nie, maar teen die bose magte, teen die duiwel en sy bose geeste. Die Bybel sê teen owerhede, teen magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Die Engelse Bybel sê against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. The Passion Translation sê dit ook baie mooi. Hy sê, your hand-to-hand combat is not with human beings, but with the highest principalities and authorities operating in rebellion. Let wel, the highest principalities, authorities that is operating in rebellion under the heavenly realms. For they are a powerful class of demon gods and evil spirits that hold this dark world in bondage. Evil spirits that hold this dark world in bondage. Wat dit in gebondenheid en slavernij hou. Ek en jy moet vandag besef, my vriend, baie duidelik,
moet hierdie ding tot ons deurkom, dat enige persoon wat nie die Here Jesus Christus dien met 'n onverganklike liefde en met goddelike vrees nie, so 'n persoon is gebonde, is in slavernij in bondage by evil spirits. So 'n persoon is in gebondenheid en in slavernij deur die duivel en sy bose geeste en sy magte van die duisternis. En so 'n persoon is in rebellie teen die Here God. As ek en jy dit nie gaan verstaan, dat alles sy hoe mooi, alles sy hoe lieflik, alles sy hoe mooi maniere en wat sy mooi gesindheid, en al kan jy geen ding teen hom inbring van dat hy opstandig is of bekleierig is nie, maar hy is nie in onverganklike liefde en vrees van die Here besig om die Here Jesus Christus as Here en as saligmaker te dien en vrees nie, dan is hy gebind deur duiwelse geeste. Hy is onder die slavernij en die mag van die bose. En ons moet dit verstaan. Anders te gaan ons nie die persoon kan loskry nie. 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 6 sê, want hoewel ons in die vlees wandel, voer ons die strijd nie volgens die vlees nie. Want die wapens van ons strijd is nie vleeslik nie, maar krachtig deur God om vestings neer te werp. Terwyl ons planne verbreek en elke skans wat opgewerp word in die kennis van God en elke gedagte gevangen neem tot die gehoorsaamheid aan Christus en ons gereed om elke gehoorsaamheid, ongehoorsaamheid te straf wanneer julle gehoorsaamheid volkome is. Ons worstelstryd, ons oorlog is 'n geestelike stryd. Is 'n goddelike stryd, dis geestelike oorlogvoering. Daarom is die wapens van ons stryd, hoe ons beklei, nie menslike wapens nie, maar goddelike wapens. Wapens wat deur kragtig deur God gemaak is, geestelike wapens, waarmee ons die duivel, sy bose magte en sy duisterniswerke verbreek en sy planne verbreek en vernietig. Sy skanse en sy vestings neerwerp en afbreek, gedagtes tot gehoorsaamheid neem en ongehoorsaamheid straf wanneer ons gehoorsaamheid volkome geword het. Wanneer ons volkome is in ons gehoorsaamheid. Luister 'n bietjie hoe stel die Passion Translation dit lees daar. For although we live in the natural realm, we don't wage a military campaign employing human weapons, using manipulation to achieve our aims. Instead, our spiritual weapons are energized with divine power to effectively dismantle the defenses behind which people hide. We can demolish every deceptive fantasy that opposes God and break through every arrogant attitude that is raised up in defiance of the true knowledge of God. We capture, like prisoners of war, every thought and insist that it bow in obedience to the Anointed One. Nee, this Jesus Christus. Since we are armed with such dynamic weaponry, we stand ready to punish any trace of rebellion as soon as you choose complete obedience. Is dit nie baie mooi gestel nie? Ons is in 'n geestelike stryd, vriende, waarin die Bybel ons meer as oorwinnaars noem. Ons wat in Christus Jesus is. Jy's vanoggend 'n oorwinnaar, maar meer as 'n oorwinnaar in Christus Jesus. Die oomblik wat ek en jy kies en besluit om in absolute gehoorsaamheid onder die heerskappy van Jesus Christus en onder sy heerskap te leef en te wandel, word ons in die klas van 'n meer as oorwinnaar geplaas. Vat dit vanoggend. Jy's 'n meer as oorwinnaar. 1 Johannes 5 vers 19 sê, ons weet dat ons uit God is en die hele wêreld in die mag van die bose lê. Let wel, hy sê, ons weet, ons wat die kinders van die Here is, ons die wedergeboren is, ons weet dat ons uit God is. Dit beteken
Ek luister na die Heere Godse stem. Dit beteken, ek soek sy aangezig. Ek soek sy woord en openbaring in my lewe. Dit beteken, my begeerte is na hom en om hom in alles te behaag, want ek is sy kind. Ons weet dat ons uit God is. Die wereld daarenteen, die hele wereld, lê in die mag van die bose, in die mag van die duivel en sy bose engele. En hulle leef en doen soos hulle wil, of eintlik soos hy in hulle harte bewerk, soos hy sê, sonde en ongeregtigheid, rebellie teen God, ongehoorsaamheid, en al daardie dinge wat ons verlede week so in een lys deurgegaan het. Maar ons lê nie in die mag van die bose. Let wel, ons is nie van hierdie wereld nie. Ons is nie deel van hierdie wereld nie. Soos wel in hierdie wereld, maar ons is nie deel van die wereld nie. So omdat ons nie deel is van die wereld nie, lê ons nie in die mag van die bose nie. Maar die wereld, die wat aan die wereld behoort, wat die wereldse dinge doen, wat tot Christus is, wat Christus verloon, wat verlore is, wat om nie dien en vrees met onverganklike liefde nie, en daaronder lê ook jou verlore geliefde, my verlore geliefde, hulle is in die mag van die bose. En ons moet het vandag besef, hier die waarheid, en weet, want hulle moet uitgeruk word, uit die mag van die duisternis, soos wat 'n brandende hout uit die vuur uitgeruk word, sê die Bybel. En as ek en jy nie vandag besef en weet en kan bely dat ons geliefdes wat sonder Christus lewe is in die mag van die bose nie, gaan ek nie die gedetermineerdheid in my gees hê om hom uit te ruk uit daardie duisternis soos 'n brandende hout uit die vuur nie. So besef dit vandag in jou gees. 1 Korintiërs 4 vers 3 en 4 sê, maar as ons evangelie dan nog bedek is, is het bedek in die wat verlore gaan. Let wel, lees die Bybel, kyk daar. Daar staan, het is bedek in die. Nie vir die nie. Daar is een verskil om te sê, vir die en in die. Want as het bedek was vir die, beteken het, daar kon nooit een deurbraak kom nie. Want daar is het forever bedek. Maar nou is het in die, met ander woorde, hulle kan nie hier die waarheid begryp nie, want dis nie in hulle denkwyse nie. Hoekom? Namelijk die ongelowiges in wie die God van hierdie wereld, en dit is die duivel, die sinne verblind het. Hoekom kan hulle nie hier die evangelie verstaan nie? Want die duivel verblind hulle gedagtes, hulle sinne. Sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is op hulle, nie sou skyn nie. So Paulus sê, hulle word verblind deur die God van hierdie wereld, sodat hulle nie die waarheid van die evangelie van die heerlikheid van Jesus Christus kan verstaan en begryp en waarneem nie. Die duivel is in beheer van hulle lewe, en die duivel is een slawe meester. Hy het net een doel, en dit is om te slag, en om te steel, en om te beroof, en om te verwoes, en om nietig, en om dood te maak. So hy het geen goeie gedagte oor jou of jou geliefdes, of enige ander mens wat in die wereld is, wat sodanig die duivel dien nie. Die duivel het nie een saak met mense wat om dien nie. Al wat hy in hulle belang sal is om hulle te vernietig, en hulle te verwoes. So jou geliefde is in die verwoestings prentjie van die duivel gesit, as hy nie die Here dien nie. En dit moet ons besef, hulle kan nie die waarheid verstaan nie. Iemand moet die waarheid in hulle gees inbring. Efesiërs 5 vers 8 tot 11 sê, want vroeger was julle duisternis. Ons weet mos ook hoe dit is om in die duisternis te wandel en die duivel as slawe meester te hê. Maar nou is julle lig in die Here. Wat 'n wonderlike woorde. Nou is julle lig
in die Heere, wandel soos kinders van die licht. Want die vrug van die gees, of die vrug van die licht, want in die Griekse taal is die woordje gees, kan hy vertaal word met licht. Die resultate wat die licht voortbring, wanneer ek daarin wandel, bestaan in alle goedheid en gerechtigheid en waarheid, en beproef wat die Heere wel behaaglik is, en hou nie gemeenskap met die onvrugbare werke van die duisternis nie, maar bestraf dit liever. Ek en jy, wedergebore, gewas in die bloed van Jesus, is licht in die Heere, mense van die gees, wat wandel in die licht en wandel in dit wat die Heere behaag. Ons is nie hier om deel te hê of deel te neem aan die vuile en vrugbare werke van die duisternis nie, maar om dit te bestraf en dit te bind in die naam van Jesus Christus. Nou sê die Heere Jesus, luister baie mooi, hy sê in Matteus 16 vers 15 tot 19, hy sê vir hulle, maar julle wie sê julle is ek? En Simon Petrus antwoord en sê, is die Christus die Seun van die levende God? Toe antwoord Jesus en sê vir hom, salig is jy Simon Barjona, Simon Seun van Jona. Want vlees en bloed het dit nie aan jou openbaar nie, maar my Vader wat in die hemele is. En ek sê ook vir jou, jy is Petrus en op hierdie rots sal ek my gemeente bou en die poorte van die doodryk of die hel, sê die Engels, sal dit nie oorweldig nie. En ek sal jou die sleutels van die koninkryk van die hemele gee, en wat jy ook op die aarde mag bind, sal in die hemele gebonde wees, en wat jy ook op die aarde mag ontbind, sal in die hemele ontbonde wees. Jesus sê vir Petrus, Petrus, jy het die openbaring uit die hart van die Vader ontvang, hierdie openbaring aangaande die Heerskap van die Seun van God, Jesus Christus, die Seun van die levende God. Hy sê in hierdie openbaring aangaande Jesus Christus en alles wat daarmee gepaard gaan, daarop sal ek die Heere my gemeente bou. En geen demoniese mag, die poorte van die doodryk of die hel, sal dit kan oorweldig nie. En dan kom die Heere, en hy sê aan diegene wat in hierdie openbaring vaststaan, in hierdie openbaring wandel, en het in hulle gees en hulle hart bewaar en koester en onder die heerskap van die Heere Jesus Christus, die gesalfde van God wandel, sê hy, ek gee aan julle die sleutels van mag en autoriteit, sodat wat ons ook al bind op die aarde, sal in die hemel gebonde wees. Hoor vir my, sodat wat ons ook al bind op hierdie aarde, sal in die hemele gebonde wees. En wat ons ook al ontbind op hierdie aarde, sal in die hemele ontbonde wees. Luister baie mooi, slegs mense wat wandel en leef deur hierdie gees van Christus, hierdie gees van openbaring, van die heerskap van Jesus, in hulle hart en in hulle gees, daarin leef en daarin wandel, het die mag om die duivel en sy werke te bestraf en te bind in die naam van Jesus Christus. As jy jou Bybel bietjie ken, sal jy onthou, daar was maar 7 seuns van een man met die naam van Skefa. Ek sal maar bly, ek het nie so'n naam nie. Wat duivels probeer bind het, het jy al gelees in die Bybel van hulle? Wat gesê het, ons bestraf jou in die naam van daar die Jesus wat Paulus verkondig. Toe sê die duivel, ek ken vir Jesus en ek weet van Paulus, maar wie is julle? En toe spring hulle op die 7 seuns en hulle verskeer hulle kleer en hulle jaag hulle bebloed daar weg. Slegs mense wat onder die heerskappy van Jesus lewe en hoor wat sy gees sê, om dit te doen in die openbaring daarvan, kan die duivel en sy werke bestraf en bind in die naam van Jesus Christus. Ongelowige mense, mense wat verlore is, mense wat buite verhouding met God staan, mense wat buite sy wil en sy woord wandel en leef, het geen gesag en geen autoriteit teen die duivel en sy onvrugbare werke en sy bose magte nie. Hulle kan hom nie bind nie, hulle kan hom nie bestraf nie, hulle kan hom nie weerstaan nie. Ongelukkig. En die skrif sê in Jakobus 4 vers 7, onderwerp julle dan aan God
weerstaan die duivel en hij zal van jullie wegvlug. Slechts mensen wat hulle aan God onderwerp en sy gezag en autoriteit in hulle leven erken en daarin leef en wandel, kan die duivel succesvol weerstaan, bestraf en bind, zodat hij wegvlug. Ek probeer nou een verhaaltje bij elkaar krijgen. Ons was nou al bij mensen geweest, dan bellen hulle ons. Hulle is niet deel van die gemeente nie, maar ek weet nie hoekom bellen hulle van mij niet. Dan bellen hulle ons en sê, ons moet naar hulle huis toe kom, want die klomp, want daar snaakse goed in die huis, aan die gang. Kom ons in die huis, daar aan, dan vertel hulle hoe bang hulle is, hoe bevrees hulle is, hoe dinge hulle in die nacht aanvallen in hulle, en hulle wurg, en dan sien hulle wezens staan, een vrouw met lang haar aan die een kant, en kort haar aan die andere kant, en kry hoendervlees is hulle in een goedersvat, dan vat ek aan die goed, dan kry ek geen hoendervlees nie. En dan staan ons net, en ons is nie baie storiekies en ritueelkies en goed, en sê net, staat duivel in die naam van Jesus, daar gaan jy, jy sê my welkom en ons bind jou. En dan, het was nou hoe lang terug, een jaar of wat, 2 jaar terug, dan praat ons met die mensen en sê hulle, nee, maar daar het nooit weer sulke goed gekom nie. Die duivel moet luister as een kind van God met hom praat, moet nie van bang wees nie. Hy vlug weg. So, nou wil ek jy moet verstaan. Ek en jy is die enigste geestelike soldate in ons verlore geliefde se lewe. Ek en jy is die enigste wat kan oorlog voer teen die bose magte, die bose geeste en die werke van die duisternis, wat my geliefd is, wat sonder Christus is, sy lewe, in sy lewe en in sy hart. Het is net ons wat hier die bose magte kan bind, wat invloed en opening het. Ons is die enigste wat het kan doen. Niemand anders nie, jou geliefde wat sonder Christus is, kan het nie doen nie. Maar jy kan het doen, totdat Jesus Christus in hom of haar een gestalte verkry het. Ek en jy moet oorlog voer en die duivels en hulle werke en hulle duisternis bind en bestraf en wegjaag in ons geliefde se lewe. As we net besef, dat door sy sondes, door sy woorde, door sy gedagtes, door dit wat hy nou elke dag doen, die ongeregtigheid, maak hy weer deure oop vir die duivel. Soos jy die deure toemaak en bind en hom bestraf, dan doen hy of sy weer iets wat die duivel vir die duivel oop deure gee. So daarom moes dit 'n daaglikse ding. Inteendeel, dis eintlik meer as 'n daaglikse ding. Dis 'n ongoing proses om in geestelike oorlogstryd te veg vir die redding van my geliefde. Vir die duivelse in en hulle invloede wat in hom of haar werk, dit te bind en te bestraf in sy lewe, totdat die deurbraak van die koninkryk gekom het, totdat die Christus in hom gestalte in of in haar gestalte verkry het. Dit is een geestelike stryd, een oorlog waarin ons dagelijks gewikkel is, maar die Bijbel noem ons meer as oorwinnaars deur Christus Jesus wat ons lief gehad het. So ek en jy staan as soldate van die weermag van die Here en ons sê, ons vat niks anders as oorwinning nie, want die oorwinning is vir ons gekoop deur die bloed van Jesus Christus. Daarom roep ons die bloed, pleit ons die bloed en plaas ons die bloed oor ons en oor ons geliefdes elke dag en elke oomblik van die dag. Luister mooi vir my. Bid tot die Heilige Gees. Roep tot God. Ook wanneer jy deur die dag is, dat hy jou sal herinner en jou sal paraat maak en jou sal wakker maak en dat jy gereed sal wees om elke oomblik te bid en in te tree en in geestelike oorlogvoering te wees. Vra die Heilige Gees om jou bewus te maak daarvan, die oomblik as jy stap en jy word eweskielik bewus van hierdie geliefde se beeld of sy naam of iets van hom of haar kom by jou op, dan moet jy weet, dis die Heilige Gees wat jou bewus gemaak het. Dan begin jy geestelike oorlogvoering te doen en jy roep die bloed en jy pleit die bloed en jy bestraf die werke van die duisternis.
Maar dan weet jy, die Heilige Geest herinner jou, hy het nou alweer een deur oopgemaak. Sy het nou alweer een deur oopgemaak. Wees paraat. Wees gereed. Ek beloof jou, as een soldaat slaperig geloop het op die grens, was hy die eerste een wat doodgeskiet word. Hy moes gedierig deur gereed gewees het, want die vijand kan enige oomblik achter een bos uitspring. So vraag die Heilige Geest om jou een parate soldaat te maak. Gereed om te vermaan, om te bestraf en met gesag te bid in die geest en die duivels te bind in die lewe van jou geliefdes. En wanneer jy met hom of haar in contact is, en jy weet mos hoe vinnig kom een ding uit wat jou omkrap, nee, hoe vinnig word jy kwaad, as hy of sy of die kind of die wie ook al jy voorbid, iets sê, moet nie beklein nie, moet nie gaan beklein nie, moet nie sê, moet nie vir hom preek nie, omdat as jy dit beleef, nou is die bose een alweer bezig, nou die bose een weer een houvast gekry, nou het alweer ergens een ingang gekry, gaan en maak jouself toe, as jy daar op een plek is waar jy nie kan nie, dan gaan jy toilet toe, en dan gaan sit jy op die toilet, en dan doen jy geestelike oorlogvoering, en jy pleit die bloed van Jesus, en jy roep die heerlijkheid van die Here. Maar moet nie begin om met geest en met menselike wapens terug te veg nie, jy kan nie so oorwin nie. In Johannes 5 vers 4 en 5 sê, want alles wat uit God gebore is, oorwin die wereld. En wat? En dit is die oorwinning wat die wereld oorwin, namelijk ons geloof. Ons geloof is ons oorwinning. Wie anders is dit in die wereld oorwin dat as hy wat glo dat Jesus die Seun van God is? Jy vanochtend bely en sê dat Jesus Christus is jou Here, jy is wedergebore, hy is die Seun van God en sy geloof is in jou hart, sê ek nou vir jou, as sê die Bybel is jy oorwinnaar. Moet nie die vijand jou enig iets anders sê nie. Ons wat uit God gebore is, is meer as oorwinnaar. Ons oorwinnaar is in daar die onwrikbare geloof en vertrouwe in ons meester. Hy is die oorwinnaar van die oorwinnaars, die koning van die konings en die Here van die Here. En staan op en sê, ek vat niks anders as oorwinning oor my geliefde nie. Niks anders as oorwinning, as een deurbraak in die geest, dat Christus in hom of haar gestalte sal verkry. Want ons, ek en my geliefde, is gekoop deur die bloed van Jesus Christus, die Lam van God. So ten slotte, omdat ek jou aan die Here, buig voor sy koningheerskappy, erken dat hy God is, dien hom met alles wat in jou is, dien hom in die vrees van die Here, moenie sy verordeninge teestaan nie, orden jou lewe ooreenkomstig sy wil en sy woord, kry 'n passie in jou hart vir jou geliefdes, 'n brandende liefde, soos 'n vrou wat besig is om geboorte te skenk. Bid vir die redding en verlossing, dat hulle oë sal oopgaan, hulle harte sal oopgaan, hulle ore sal oopgaan, vir die wonderbare lig en die evangelie en die waarheid van Jesus Christus. Bind en bestraf en weerstaan die onvrugbare werke van die duivels en hulle by bose invloed in jou geliefdes se lewe en ontbind die lig van die Here, die heerlikheid van die Here, die genade van die Here God in hulle lewens. Volgende week gaan ons na nog sleutels kyk wat met God, om met goddelike inpak en effektiwiteit te bid vir die redding van my geliefdes. Amen. Bless you Jesus. Ons verheerlik U. Halleluja. Kom ons bid saam. Vader, in die naam van Jesus, ons staan voor U, ons buig voor U, ons erken U as Here, as Meester, as die Vader van wie ons ons naam gekry het. Here, ons bid in die naam van Jesus, dat goddelike geloof in ons harte sal invloei, met krag en met heerlikheid, sodat ons kan staan in watter area ook al ons geliefdes, U openbaring, U hulp nodig het, nie net in redding nie, maar ook in genesing, in vrymaking, in deurbrake, wil ons met goddelike geloof voor U staan en tot U roep,
en die duivel in sy werke in hulle lewe bind, in die naam van Jesus. Die duivel is een verloorder, en hy weet het. Dus ook om hy, soos een brilende leeuw, vurig neerdaal, om te probeer verwarring skep en Godse mense weg te neem van die woord af. Soos bestraf jou werk en ons bestraf jou bose magte in die naam van Jesus. En ons spreek die heerlijkheid van die Here, en die grootheid van God en die Here van die leerskare wat ons voor, wat vir ons help en voorsien en dit vir ons moed maak om te kan dien in blijdskap en vrede en langmoedigheid en die vrees van die Here gehoorzaam te wees aan die wil en aan die stem, Here. Ons prijs u daarvoor. Gee ons daar die autoriteit, Here, maak ons wakker in ons gees, dat ons het sal besef in die naam van Jesus. En ons dank u daarvoor. Amen. Ek wil net vir u dit sê, nee, baie keer, dan gebeur daar iets in jou leven, of jy doen iets, of jy is bezig met een ding wat, jy doen een ding, of jy sê een ding, of jy raak, kwaad of iets, en dan beweeg jy eindelijk buiten die wil van die Here. En dan as jy nou met een duivel of een demoon of met so'n situasie te doen krijg, dan sê die duivel mos jou, hy werk in ons gedagtes. Die geestwereld werkt met spontane gedagtes. So hy kom met een gedachte wat jy nie vooraf gedink het. Dan sê hy vir jou, ha, nou wil jy vir hierdie persoon bid en die duivel en hom bestraf, maar wat kan jy, wat jy nou net gedoen het? Weet jy wat is die oplossing? Vader, vergewe my in die naam van Jesus en was my met die bloed van die lam. Oomlik as jy dit sê, is het weg met berou voor die Here. Die Bijbel sê, God is getrou en regverdig om ons van alle sondes te vergewe. En die bloed van Jesus reinig ons van alle sondes. Maar het moet opregtheid wees, het moet berou wees en jy moet het nie weer probeer doen. Verstaan? So moet nie dat die duivel jou ontmoedig. Want die oomblik wanneer hy vir jou dat glo dat jy nie nou die krag het om hom te kan bind nie, dan gaan jy dit mos nie doen nie. Ha? Die oomblik as jy jou kan laat twyfel of jy die krag het om hom te bind, dan gaan jy dit nie doen nie. Maar die woord van God is ons bron en ons fundament waarop ons staan. En as ek my sonde bely, God is getrou en regverdig. Dan beteken dit, ek sê nie, jy moet nou aan mekaar gaan sondig, omdat jy elke keer jou sonde kan bely nie. Verstaan? Ons moet ons breek van die sonde. Maar as dit gebeur, het ons een middelaar, het ons een voorspraak voor die Vader, het ons Jesus Christus, wat vir ons intree, en kan ons voor die Vader staan en sê, Vader, vergewe my. Want ek het elke keer, wanneer ek by huis ingestap het, waar mense vir ons kon vraag het, om te bid vir hierdie demoniese activiteit, en as ek daar instap, dan kom die gedagtes mee op, ha, wie denk jy is jy? Ha? Denk jy jou leven so volmaak? Kan jy onthou wat jy nou net gedoen het? Verstaan, die duivel probeer alles. Dan sê ek net, ek is een kind van die Here, gewas in die bloed van die lam, vrygespreek deur die genade van die Here. Sê Satan, jy moet maar net luister as ek praat. Ek is een man van God. En ek het nog nooit gesê, ek is sondeloos nie. Daar was net een wat nooit sonde gedoen het, en dis Jesus. Maar ek kan my sonde bely en Christus vergewe my. Amen! Dus is bezig.